Net na die beloofde berig oor die Wêreldgesondheidsorganisasie wat ouers opgelei het om hul autistiese kinders beter te versorg. Bly by ons. Die Wêreldgesondheidsorganisasie, die WHO, het aan Noord-Kaapse ouers met autistiese kinders 'n reddingsboei gegee. Die organisasie het 14 ouers in Kimberley in vennootskap met Autisme Suid-Afrika as versorgers opgelei. Die opleiding stel hulle in staat om hul kinders beter te versorg en die wie se kinders met autisme spektrumversteuring het by te staan. Die versorgers het 9 weke se opleiding voltooi. Die WHO se kurrikulum het die groep toegerus met vaardighede om autistiese kinders tussen die ouderdom van 2 en 11 doeltreffend te hanteer. Opleiers van Autisme Suid-Afrika sê die projek, wat die eerste van sy soort in die provinsie is, sal lewens verander. Om ouers te help hoe om met hulle kinders te speel, hoe om hulle kinders te leer om te speel, want sommige kinders weet nie om te speel nie. So die program is regtig vir ouers wat sukkel met hulle kinders, en in die program het ons vir ouers geleer hoe om op jou kind se vlak te kom. Regtig om op die kind se vlak te kom, hoe om jou kind se speel na die volgende level toe te gaan, as ek dit so kan sit. Autisme spektrumversteuring beïnvloed 'n mens se sosiale interaksie en die wyse waarop jy leer. Dit sluit soms herhalende patrone of gedrag in. Volgens Rafika Augustine was dit vir haar 'n uitdaging om 'n autistiese kind te hê. Haar 5-jarige seun is 3 jaar gelede met die toestand gediagnoseer. Die ma van 4 sê sy het voorheen op sosiale media staat gemaak vir wenke oor hoe om haar seun te hanteer. Voordat ons hierso begin het, was dit moeilik vir ons om die kind te verstaan, want hy praat nie. So elke keer as daar moeilikheid in die huis was, of as hy siek was, of hy het iets gesoek, was dit moeilik vir ons om te verstaan wat dit is wat hy vir ons probeer sê. As ouers, as 'n ma, was dit moeilik. So ek kan nie dink hoe moeilik dit is vir iemand buite 'n huis om saam met iemand met autisme te werk. So na hierdie het ons klein goedjies in die huis in begin verander. Ons het meer met hom gekommunikeer, meer met hom gepraat op sy vlak. En die veranderinge in die 9 weke is merkwaardig. Lucky Jacobs is 'n opleier. Hy sê hy sal nou ook diegene kan bystaan wat met kinders met spesiale behoeftes werk. So I provide training for caregivers. To equip them with skills to be able to can cope and manage their day-to-day life with children. So one aspect that I was missing in my competency as a trainer for caregivers was the skills of being able to can relate or work with children with special needs. Die WHO skat dat 1 uit elke 160 kinders wêreldwyd autisties is. Die moeders sê om deel te wees van die opleiding het hulle beter versorgers vir hulle kinders gemaak. Ondanks die sukses daarvan kan die opleiding egter weens 'n gebrek aan fondse nie na ander dele van die provinsie uitgerol word nie. Die Junie burgemeester Silje Brink het toegegee dat die metropolisiedepartement wanfunksioneel is. Dit is meestal weens 'n gebrek aan hulpbronne as gevolg van die finansiële krisis by die metroraad. Die waarnemende hoof van die Junie metropolisiedepartement, Basil Nkwashu, het die publiek vroeër aangemoedig om terugvoer te gee oor hulle interaksie met polisiebeamptes. Dit is na aanleiding van 'n toename in klagtes oor afpersing, korrupsie en ander gevalle van wangedrag deur metrobeamptes. Met 4000 beamptes is die Junie metropolisiedepartement die grootste in die land. Die impak van die enorme menslike hulpbronne kapasiteit word egter nie op voetsoolvlak gesien nie. They know very well that they don't have vehicles, but they allow the members to work outside with their own vehicles. And they are not paying them for utilizing their own vehicles. For an example, go out like you are going to Joburg. When you go to approaching Koshimamburu, you will find Metro Police officers standing there with their own vehicles. Management is aware that because they lack resources, they are allowing these officers to use their own vehicles. And it's very much dangerous also because it's not safe to use your own vehicle. How are members of the public going to take us serious if we are using our own vehicles and they are unmarked? Verlede week is 2 beamptes in Diepsloot, Gauteng in hegtenis geneem wat hulle privaat voertuie buite hulle jurisdiksie gebruik het.
7 ander word ondersoek wat onwettige asemhalingstoestelle gebruik het. Motoriste word nou aangemoedig om aan te dring op aanstellingskaarte wanneer hulle voorgekeer word. Brink sê amptenare kan nie hulle pligte uitvoer nie weens 'n gebrek aan hulpbronne. If we have to wait until everybody's got a car, everybody's got perfect resources, then we won't function. Or then we must say, let's stop doing Metro Police, which we can't do. We've got to cope and we've got to service the public amidst conditions that aren't perfect, amidst resources that aren't there. Die stad wil beheer oor sy metropolisie departement terugneem deur kritiese posisies te vul, insluitend die van metropolisiehoof. Die Soweto Marathon gaan voort ten spyte van gerugte dat dit afgestel is. Bly ingeskakel vir meer hieroor. Die Sentraal-Gauteng Atletiekvereniging sê een van die land se gewildste marathons, die Soweto Marathon, is terug op die kalender. Die organiseerder sê die marathon, wat gemiddeld 40.000 atlete voor die COVID-19 pandemie gelok het, het verlede jaar net 20.000 inskrywings ontvang. Meer inskrywings word egter vanjaar verwag. Oor die jare het die Soweto Marathon, ook bekend as die mense se wedloop, hoë profiel plaaslike en internasionale elite atlete gelok. Die wedloop is een van die grootste standaard marathons op die plaaslike atletiekkalender en ook een van die gewildstes. Gerugte het die ronde gedoen dat dit gekanselleer is, maar Sentraal-Gauteng Atletiek het dit van die hand gewys. Remember the approval of the athletics calendar within this space, it's us. So the race, it's in our calendar and we know that it's happening. And it's very unfortunate that there are reports that are saying the race is cancelled. Organiseerders het ook maatskappye genooi om in die wedloop te belê. The title sponsor, the team, I know that they are going out, to various organizations trying to source out, a title sponsor. So we'll welcome, organizations or companies that are willing to partner with this big, iconic race as a title sponsor. So yes, I think we do need support from corporate. And would like to invite all the corporates to, come in and be part of this very iconic race. Die 28ste Soweto Marathon vind op 5 November plaas. Die roete sal atlete deur die strate verby 'n aantal erfenisterreine in Soweto neem. Oor minder as 40 dae bied Suid-Afrika die netbal wêreldbeker aan, wat na verwagting van 28 Julie tot 6 Augustus by die internasionale konferensiesentrum in Kaapstad gehou sal word. Die Noordwes-provinsie is verheug dat Elmarie van den Berg, wat vir Noordwes Universiteit speel, deel is van die groep wat die land gaan verteenwoordig. Die 22-jarige sportafrigting en menslike beweegkundige student is 'n doelaanval en skoot as ook een van die langste spelers in die land op 1,91 meter. Elmarie van der Berg is afkomstig van Bloemfontein en het haar netballoopbaan op 'n vroeë ouderdom begin. Die doelaanvaller en doelskieter vir die Proteas was ook verlede jaar deel van die Statebondspele keuring. Ek het begin netbal speel toe ek graad 1 was. En ja, van toe af het ek lief geraak vir netbal. Nou is ek 22 en ek speel dit nog steeds. Van der Berg sê sy is in 2020 vir proewe genomineer en haar eerste in 2021 opgeroep. Van der Berg sê sy voel trots om deel van die nasionale span te wees. Ek oefen baie hard om op die standaard te wees om World Cup te speel op die ou end en ek glo ons kan met 'n goue medalje wegstap by World Cup. Haar spanmaats van Noordwes Universiteit is geïnspireer. Ek dink dit is 'n baie groot voorreg. Ek meen Elmarie help ons baie in die oefeninge en dadelik soos sy wys vir ons dit is moontlik van hier waar ons is en dit help ons regtig hard te werk om ons eie drome te bereik. Gemotiveer het is my familie en obviously soos die Here wat my hierdie talent gegee het om die sport te kan speel en die liefde wat ek het vir die sport is honestly wat my gemotiveer het. Intussen toer die netbal wêreldbeker trofee deur die provinsie. My favorite player, Elmarie van der Berg. She's from Northwest and I'm also from the Northwest, so I'm taking her as my role model. I want them to help us to play netball every month, every time, so that it can be in our blood. Netbal Suid-Afrika het ook jong meisies van landelike gebiede aangemoedig om aan netbal deel te neem.
We take in clubs from rural areas, clubs from townships, and clubs from, so-called urban areas. We discourage them to participate in Twiza. We say if they do, they must give us new blood, people that has never played Twiza. So we are getting into those spaces to make sure that we get those young ones at the rural areas to understand that netball is here and they can play netball. In die eerste wedstryd van die netbal wêreldbeker kom die Proteas teen Wallis op 28 Julie te staan. So bly net waar jy is, net hierna volg nog nuus in Afrikaans. In die nuus om 6:30, parlementslede is omgekrap oor die gesloer om die skikking tussen Elkskor en die Rigtersveld gemeenskap te finaliseer. Duisende byekorwe wat wegspoel tydens vloede in die Weskaap bedreig voedselsekerheid. En unieke kunsuitstallings trek aandag. Goeienaand en dankie dat jy op SABC 2 by ons aangesluit het. Parlementslede is omgekrap oor die gesloer om die skikkingsakte proses tussen die staatsmynmaatskappy Elkskor en die Rigtersveld gemeenskap te finaliseer. Die departement openbare ondernemings het nou 2 maande om die 2017 ooreenkoms tussen die partye te voltrek. Die Noord-Kaapse Rigtersveld gemeenskap het Elkskor in 1998 hof toegesleep om hulle eienaarskap en mineraalvoorregte te herstel op die land wat hulle reeds vir eeue bewoon. Die Rigtersveld Konstitusionele Hof uitspraak van 2003 was 'n toonaangewende uitspraak in die land se geskiedenis. Aangesien dit 'n grondeis bekragtig het, waarvolgens voorvaderlike grond terugbesog is, ingevolge die wet op die herstel van grondregte. Parlementslede sê die versuim om die 2007 skikkingsooreenkoms af te handel is kommerwekkend en moet bespoedig word. I want to recommend the following. 1, that the Department of DPE must provide the committee with timelines to ensure that Elkskor implement all the outstanding responsibility assigned to it as per the deed of settlement in order to comply with the court order of April 2007. Maybe we will have to give the management an opportunity to give us a date by which they will have this thing completed. I think you are suggesting the end of August, which you are giving them almost 2 full months. Die departement in samewerking met die Noord-Kaapse regering en plaaslike munisipaliteit sal die finalisering van die skikkingsooreenkoms oorsien. Die Nasionale Raad op Provinsies se gekose komitee oor openbare ondernemings en kommunikasie sal die vordering met die skikkingsooreenkoms monitor om seker te maak die gemeenskap trek ekonomiese voordeel daaruit.
Wêreldleiers wat die beraad vir 'n wêreldfinansieringspakt in Parys, Frankryk bywoon, vra dat die huidige stelsels verander. President Cyril Ramaphosa is een van die leiers wat die geleentheid op uitnodiging van Frankryk bywoon. Hy was veral betrokke by gesprekke oor energiekwessies. Ramaphosa het ontwikkelde lande herinner dat die oorgang na groene energie anders lyk vir almal. Hy sê die oorgang kan nie ten koste van werksverliese gebeur nie en moet die omstandighede en uitdagings van elke land in ag neem. We need to be flexible. It needs to be a flexible type of journey. Right now in our own country we have learned as we've been traversing this path that we've got to take into account our current challenges, and our current challenges are born out of the history of our own country, but also they have to deal with our energy shortage right now. Die Verenigde Nasies se sekretaris-generaal Antonio Guterres het hom toegespits op instellings wat misluk het in hul taak om armer lande by te staan wat ekonomiese uitdagings betref, en verskeie rolspelers het 'n beroep gedoen op die hervorming van finansieringsstrukture. Hoofregter Raymond Zondo sê die gebruik aan parlementêre maatreëls om nog 'n staatskapingsprojek af te weer is kommerwekkend. Zondo was die hoofspreker by die Geesteswetenskaplike Navorsingsraad se akademiese seminar oor die toekoms van Suid-Afrika se demokrasie in Pretoria. Die hoofregter, wie in Junie verlede jaar die finale afdeling van die Zondo-kommissie verslag aan president Cyril Ramaphosa oorhandig het, sê staatskapings het die land in gevaar gestel. Die kommissie het in Januarie 2018 begin en na meer as 4 jaar is sy werksaamhede voltooi. 'n jaar is verby sedert die finale afdeling van die staatskapingsverslag ingehandig is. Na 4 uitmergelende jare het die hoofregter en voorsittende beampte van die staatskapingskommissie, Raymond Zondo, te velde getrek oor die gebrek aan parlementêre maatreëls om nog 'n staatskapingspoging af te weer. Die hoofregter sê parlementslede sleep hulle voete en doen nog steeds niks oor staatskaping nie. If another group of people were to do exactly what the Gotas did to pursue state capture, if another group were to do the same, Parliament would still not be able to stop it. That is simply because I've seen nothing that has changed. The question that arises then is, if Parliament won't be able to protect the interests of the people, if there are attempts for another state capture, who will? Zondo het vir die instelling van 'n subkomitee gevra wat moet toesien dat die teelaarde vir staatskaping verwyder word. There should be a standing anti-state capture and anti-corruption commission. Zondo sê die dinge wat gedoen was tydens staatskaping het die land se hardverdiende demokrasie in gevaar gestel. State capture places our democracy at risk. State capture is about greed, selfishness, and criminality. Die hoofregter het 'n beroep op die land se leiers gedoen. South Africa right now doesn't need leaders who are tolerant of corruption. It needs leaders who are prepared to go very far to fight corruption. Zondo sê gewone Suid-Afrikaners moenie moeg raak om korrupsie aan die groot klok te hang nie. Hy sê aktiewe burgerskap kan die land red van gebeure soos staatskaping en ander vergrype. Die parlement se staande komitee oor openbare rekeninge skoor het sy kommer uitgespreek oor 'n toename in ongemagtigde uitgawes by verskeie staatsdepartemente. Skoor het die nasionale tesourie in Pretoria besoek om inligting te bekom oor ongemagtigde uitgawes by verskeie staatsdepartemente vir die 2021-2022 geldjaar. Die departemente sluit in samewerkende regering in tradisionele sake, basiese onderwys, vervoer en water en sanitasie. Sommige sake wat ondersoek word, dateer terug tot 2006. We need to deal with it so that, for lack of a better phrase, go back to ground zero and probably start the headache again, because in the absence of
controls and enforcement by everybody responsible in the conveyor belt of the PFMA, likely these things will happen. But there has to be a particular parliamentary will to make sure that we place correctly the consequences and outcomes of each unauthorized expenditure. 'n Duitse hof het 'n lasbrief vir die arrestasie vir Marcus Jooste, die voormalige uitvoerende hoof van die Steinhoff International Holdings, uitgereik. Dit nadat Jooste, een van die baasbreine agter een van die land se grootste sakebedrogskandale, versig het om die hofverrigtinge by te woon. Intussen sukkel die beleerde Steinhoff om kop bo water te hou nadat ouditeure 5 jaar gelede liewer geweier het om sy rekeninge af te teken. Jooste se bedanking daarna het 'n vryval van Steinhoff aandelepryse as ook strafregtelike en regulatoriese ondersoeke in beide Europa en Suid-Afrika tot gevolg gehad. Jooste se saak in Duitsland, wat na verwagting in April sou begin, is vertraag omdat hy nie by die hof opgedaag het nie. In Junie in die noorde van China is minstens 31 mense dood in 'n gasontploffing. Die oorsaak van die ontploffing is glo deur 'n lekkende gasstank in 'n braaiplek restaurant veroorsaak. Brandweerpersoneel het gespook om die brand te blus. 7 mense word vir erge brandworde en beserings weens stukke glas behandel. In Parys, Frankryk, word die omvang van die skade getoon na 'n straatontploffing naby die historiese Quartier-Latin geruk is. Minstens 37 mense is beseer, van wie 4 om hul lewens in die hospitaal veg en 1 wat steeds vermis word. Die ontploffing het die fassade van 'n gebou vernietig wat die Paris American Academy ontwerpskool, wat gewild is onder buitelandse studente, huisves. In die Wes-oewer in Israel het 3 mense gesterf in 'n seldsame hommeltuig aanval, slegs ure nadat settlers Palestynse dorpe aangeval en motors en geboue aan die brand gesteek het. Die aanval was in weerwraak vir 'n aanval deur Hamas. Vanjaar is meer as 170 Palestynse burgers glo deur die Israeliese magte doodgemaak. Beide Egipte en Jordanië, wat diplomatieke betrekking met Israel het, die mees onlangse aanval veroordeel. 'n multinasjonale soekspan wat die sogenaamde middernagtsone van die Noord-Atlantiese seebodem deurkruis op soek na 'n vermiste toeriste duikboot, sê hulle bly 100% gefokus op soek en redding. Dit is ondanks die feit dat die beskikbare suurstof vir die 5 passasiers aan boord van die Titan bo alle waarskynlikheid uitgeput is. Die soekspan sê daar is steeds hoop dat die voertuig na die oppervlak gebring kan word. Die boot het Sondag vermis geraak gedurende ekspedisie na die wrak van die Titanic. Die vloede in die Wes-Kaap het nie net groot skade aan infrastruktuur aangerig nie, maar ook verwoesting gesaai op klein, minder opsigtelike maniere. Daar word geraam dat tussen 5 en 10.000 byekorwe deur die malende waters weggespoel is. Bye speel 'n kritieke rol in bestuiving en is onontbeerlik in landbou en voedselsekuriteit. Hoewel daar meer heuningbye as ooit tevore op die planeet is, groei die aanvraag na die insekte vir kommersiële bestuiving teen 'n vinnige koers. In Suid-Afrika is dit 'n opdraande stryd om by te hou met die aanvraag. Geen formele wetgewing bestaan vir die doeltreffende bestuur hiervan nie. Most people think about bees in terms of stings and they think about bees in terms of honey, but economically the major importance of bees is in terms of commercial pollination of crop plants. A vast array of crop plants, deciduous fruits, subtropical fruits, nuts and berries, etc. All of them require honeybee colonies to be introduced during flowering time. Byekorwe wat formeel bestuur word vir bestuiving dra nagenoeg 20 miljard rand by tot die algehele landbouwaardeketting. Tot soveel as 5 miljoen mense in die land se werk hang af van die rol wat bye speel. Daar is egter voortdurende uitdagings vir byeboere. Die vloede in die Weskaap het byna Riet van Sail sy hele kleinskaalse boerdery uitgewis. Dit is haar hoofbron van inkomste met die heuning en swerms wat sy verskaf. Sy kon net hulpeloos toekyk hoe die water haar korwe wegsweep. Ek het elke koningin geken, ek het geweet, een is 'n sterk pollenvergader, die ander is weer, hulle is net elke ou sy eie eienskap en ek kon geweet het wat om te verwag van watter korf. En dit is vir my, ja, ek moet weer voorbegin en weer, dis soos jy verloor jou hond, ek het net baie honde gehad.
Die hervestiging van 'n gesonde versameling bijekorwe is baie duur en ingewikkeld, veral in die Wes-Kaap. Die inheemse Kaapse heuningbei of Capensis en meer algemene Afrika heuningbei of Scutellata kan nie saamgevoeg word nie. Ons probeer ons bye hier hou en wel, ons het nie 'n keuse nie, ons moet met hulle werk. So dit is baie belangrik dat ons hierdie bye bestuur na die beste van ons vermoë om voldoende bestuiving te kan doen. Daar's geen manier hoe jy ander bye kan inbring om die werk hier te kom doen nie. Ons is afhanklik van dit wat ons het. Kenners maan dat dit belangrik is om 'n manier te vind om die getalle byeboere en die skaal van byeboerdery te bestuur om toekomstige kwessies te verhoed. The biggest issue in supporting beekeeping in South Africa is the forage issue. And until we actually, at the highest level of government, actually start entertaining issues in terms of how do we provide enough forage, how do we provide enough sites, and how do we manage these sites, that we actually have sustainable commercial beekeeping in South Africa, we are going to be under great pressure. Hoewel grootskaalse byeboere na verwagting die mees onlangse krisis te bowe sal kom, lê daar vir kleinskaalse entrepreneurs soos van Sail 'n moeilike tyd voor. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die gekombineerde damvlak in die Wes-Kaap is tans 90% na die onlangse vloede. Die provinsie het laas in Junie 2014 die getalle gesien. Staatsamptenare waarsku egter dat water steeds spaarsaam gebruik moet word, aangesien Suid-Afrika 'n waterskaars land is. 5 jaar gelede was die situasie in die Wes-Kaap beroerd. 'n Droogte ongekend in onlangse heugenis het gemeenskappe en stede op hul knieë gedwing. As 'n desperate poging is daar gegrawe vir water in die grootste dam in die provinsie, Teewaterskloof, om die laaste druppel te kry. Nou in Junie 2023 is dit 'n ander prentjie. Na vloede die afgelope paar dae is daar water net waar jy kyk. I heard a number of 700 cubic meters of water per second that was going into the Clanwilliam Dam. I mean, that's a huge amount of water. I saw on the Water Affairs report on how quickly those dams filled up. I don't know if I've ever, in my experience, seen dams filling up that quickly. I heard this morning somebody talking about 40 years ago did we last have this kind of water landing across our province. So it's been many years. The good news is our dams are nearly full. Talle paaie is weggespoel, riviere het vloedlyne bereik van 'n half eeu gelede en gemeenskappe is totaal van die res van die wêreld afgesny. 2 mense het gesterf. 4 agtereenvolgende koue fronte het massiewe reënval gebring wat daartoe gelei het dat damvlakke oornag gestyg het. Die Teewaterskloofdam is tans 96% vol en dit aan die begin van die reenseisoen. Maar amptenare sê dis nie te sê dat water altyd so gereedelik beskikbaar sal wees nie. Ons gaan nog altyd vir die publiek vra om water te spaar. Ons gaan nog altyd vir munisipaliteite vra om hulle beplanningsafdelings te kyk na 'n dubbele waterstelsel by elke goedkeuring van elke plan. Langtermyn sal ons moet kyk na sisteme om op te hou om ons rioolwater los te laat in riviere en oseane, want dis die hoofslagare en dis die hoofare van die kwaliteit van ons water. En so kwaliteit van ons water gaan in die toekoms ook 'n groot gesprek wees. Die grootste waterverbruiker in die provinsie, die stad Kaapstad, sê die swaar neerslae het die 6 hoofdamme tot byna kapasiteit gevul. En hoewel dit goeie nuus is, maan die stad ook dat water steeds versigtig bestuur moet word. Although we've had great rains and our dams are full, we'll always be prone to drought. This year is great. Last year was actually the 6th lowest on recorded history in terms of our rainfall. Our dams can only supply water for 2 or 3 years. And in the thick of a drought, we can't build our way out of a drought. So we need to always be aware of conserving water, of making sure we treat this commodity with the respect it deserves, and in ensuring that we have a water-wise approach to water. Klimaatsverandering sal voortgaan om 'n impak te hê op die beskikbaarheid van water en daar word verwag
dat 25% minder reën oor die volgende 3 dekades sal val. Die stad het 'n 10 jaar, R50 miljard projek onderweg, wat onder meer fokus op ondergrondse water en ontsouting. Verouderde infrastruktuur word ook aangespreek. Our wastewater treatment upgrades. We are upgrading some of the major plants that are under capacity. Potsdam this year, which is a R5 billion investment. Athlone, Makassar, Zandvliet. We're also doing a lot of pipe replacement. Our sewer network, about 9,000 kilometers, we are replacing at 100 kilometers a year next year. And our water network, which is 11,000 kilometers, we're replacing at 50 kilometers a year. So we're averaging about 5 billion every year for the next 10 years, and this is over a 200% increase from past investments. Webster sê watertariewe word nie bepaal om wins te maak nie, maar eerder om die koste van belegging te verhaal. Hy sê 38% van die stad se verbruikers is hulpbehoevend en kry gratis water. En hoewel die damvlakke op die oomblik goed daarna uitsien, is daar geen waarborg dat dit in die toekoms die geval sal wees nie. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. En hier volg die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker verhandel teen die vernaamste geldeenhede. Die waarde het in 'n stadium met minstens 0,9% verlaag. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit nadat Wall Street swakker geopen het. En die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer. Die prys van Brent-olie het ook gedaal. En ons ongelukkig nie die gewasse betyds ontvang nie. En ons groet tot môre aand. Totsiens. Goeienaand en baie welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aan betref wolklose toestande kan verwag word oor die grootste gedeelte van die land, behalwe in die Ooskus. Daar is 30% kans van reën wat ook verwag kan word in die kusgedeelte van KwaZulu-Natal, asook dele van van Mpumalanga en Limpopo. Ook 'n muskolle kan ook verwag word in die Karoo. Stormsterk wind kan ook verwag word kusland wat môre aan betref 'n 30% kans van reën in dele van KwaZulu-Natal, asook dele van Mpumalanga en Limpopo, ook in muskele noordelike dele van die land, asook in die Weskaap. 'n Koue front beweeg oor die westelike dele. Koue temperature kan ook verwag word vir die naweek, so wees asseblief en kyk vir dit. Die minimum en maximum temperature, 'n koue dag in Gauteng, Pretoria bereik 'n maximum van 20, Johannesburg 19, Springse maximum is ook 19. Dan beweeg ons oor na Limpopo, dit is koel tot warm, Messina bereik 'n maximum van 25, Polokwane 23, Burgersfort 21, Mpumalanga koel tot warm, 'n warme dag in Skukuza bereik 'n maximum van 27, andersins is gedeeltelik bewolk in die westelike deelte van hierdie provinsie. Dan beweeg ons oor na KwaZulu-Natal. Reën kan ook verwag word plek in KwaZulu-Natal. Durban se maximum is 22, Richards Bay bereik 'n minimum van 9 en 'n maximum van 23. Terug na die Ooskaap, 'n sonnige dag kan verwag word, anders is dit koud in die Ooskaap. Gqeberha het 'n minimum van 6 en sy maximum daar is 23, asook in Oos-London. Graafrenet se maximum is 22. Oor na die Weskaap. Dit is sonnig in die grootste gedeelte van hierdie provinsie, gedeeltelik bewolk in die westelike dele, anders is dit koud. Dan beweeg ons oor na die Noord-Kaap, 'n koue dag in hierdie provinsie, Appington se minimum is 6, met 'n maximum van 27, 'n koue dag in Sutherland met 3 en 'n maximum daar is 17. Dan terug na die binneland. In die Vrystaat, 'n koue dag kan verwag word in die Vrystaat, voor die Spruit en Bethlehem bereik 'n minimum daar is -2. Dan laastens Noordwes, 'n koue dag kan verwag word, Mahikeng 20, soos Reneke se maximum is 22. Dit is al van ons hier by die weersentrum, geniet die aand.